Chantel, hi, kom ek en jy chat bietjie. Eerstens, ek sien jy follow my. Ek vermoed nie meer vir lank nie. Tweedens, selfs al was ek dan nou afskuwelik in God se oë, iets wat ek al vir jare hoor, wat wil jy hê moet ek doen daaraan? Ek wag. Geef vir my 'n sinvolle antwoord. Wat wil jy hê moet ek doen aan die feit dat ek nie van jou vagina hou nie? Net omdat jy van koekie hou, beteken dit nie die res van die wêreld moet ook nie. Ek was al twee keer in 'n kar toegemaak way back when, toe ek nog in die kerk was, en mense het vir my gebid dat die gay demoon uit my moet uit. Guess what? Dit het die teenoorgestelde effek gehad. Vandag is ek 'n fopdosser. It didn't fucking work, want daar is nie 'n gay demoon in my nie. Die enigste demoon in my is jou pa en jou oom en jou 30-jarige neefie. Ek het jou hele familie gespyker. En back in the day, toe Christian met twee A's my aanvat, het ek gesê dat hierdie tipe Christene is moordenaars. Want julle gee nie om wat julle doen aan die mense wat dit moet lees nie. Ek lees dit, ek is fine. My Dolly Parton shows verkoop baie goed. Baie dankie dat jy vra. Maar wat ek dink God afskuwelik vind, is hierdie tipe mens. Want die enigste verskil tussen my en jou is ek het op 'n ander manier lief. And if that makes me an abomination, so fucking be it. Daar's nie 'n manier hoe ek 'n ewigheid met jou wil spandeer nie, liefie. Mag jy 'n wonderlike dag hê. Nee, ek lieg, mag jy 'n kakdag hê. Bye.